Silverlink Gaan ons, met jou gaan ons, gaan ons, admin. gaan ons. Ek is goed in e-mails. Okay. Hi. Goeiedag en baie welkom by nog 'n episode van Sukses met Bouwer en Benny. Vandag in die ateljee saam met ons het ons vir Simonay Noordman. Ekskuus, die twee ene van my. Sy is 'n bekende aktrise. Jy is een van die mees besigste aktrises in ons land. Ek meen, vir die voëls, hotel. Ja, is dit. Is nie dit? Okay, toe maar. So Simonay, jy speel in teater en in TV. Jy's pragtig. Jy's reg mooi. Jy is single. Oorwag se koffie. Wat oor koffie? Drink jy koffie? Ek doen. Ons sien op Instagram jy is nou 'n voltydse bemarker van alles wat jy van dit kry. Gaan ons jou weer begin sien act of is jy nou maar net 'n selfie queen? Produkswire. Ek het dit wel, ek probeer maar doen wat jy doen, Bouwer, want dit werk vir jou. Jy het 3 keer meer followers as ek, so ek sal seker weer act as ek my eie fliek skryf. Is jy single of het jy enige single vriende vir Benny? Okay, well, moenie antwoord nie. Hierdie moes ons na die tyd, sorry. Jy kan my vra. Laat jou kop maar net gaan. Maar ons kan nou net chat oor dit. Die wat ek het wat single is, het klaar met Benny. Simonay, vertel ons van jou drama workshops wat jy begin het. So daar's baie mense wat vir my vra, hoe kom hulle in by die bedryf en wat kan hulle doen om meer ervaring te kry? En toe dink ek daar's so 'n groot gap in die mark. So as julle miskien wil kom. Ekskuus, wat sê jy? Ja, dis gaan lekker wees. Is dit soos, is dit in 'n mate soos Brumilda sin, maar net, ja, is dit soos die ouens wat nie inkom by Brumilda en ek gaan na jou toe? Ja, is bietjie meer modern, dink ek. Ja, so jy doen nie Shakespeare of Stanislavski of Meisner of Stella Adler of enige sulke goeters nie. Dit gaan eintlik maar net oor kamera en regtig meer Olwagen. Wie is Olwagen? Christian. Oh, okay. Ek weet nie, ek doen nie baie theater nie. Seker nie Johnny nie. Simonay, acting, waar het dit vir jou begin? Ek wou nog altyd aktrise gewees het. Ja, so ek is die enigste kind en my ma is 'n enkel ma. So ek het myself baie besig gehou en imaginary friends gehad en ek onthou ons het altyd soos as ons KFC toe gegaan het, dan het ek altyd op lekker, skree gou vir ons lekker doggy was. Vinnig enetjie. Dankie dat jy hier was. Thanks. Is ek klaar? Nee. Dit is net die show lewendig hou, 'n bietjie vervelig geraak. En vir die voël speel jy 'n vrou wat nogal is baie koekerig en moeilik en iemand wat nie haar hart wil weggee nie. Hoe was dit om jouself te speel? Ekskuus. Laagtepunt in jou loopbaan. Hoogtepunte, laagtepunte. Onlangs was ek deel van 'n film gewees. Ek sal nou nie noem wat dit was nie, maar dit was moeilik geweest om met die twee hoofakteurs te werk. Dit was onprofessioneel geweest en hulle het nie regtig geweet wat hulle doen nie. En ja, die crafttafel was sleg geweest. Ek meen, daar was scenes geweest waarin ons was wat net uit die fliek uitgesluit. Ja, ek dink dis 'n great, ja, dit was lekker om jou op die show te hê. Alles van die beste. Net voor ons gaan, kan jy net vir ons daai lees daar agter? Dis nie by jou kom sit. Is er aan het einde vir ons? Kyk so maar in die kamera en dan. Hoekom is ek nie op nie? Ek is net lees. Vuil wasgoed is 8 Desember. Dis die beste fliek ooit. Ons wil net dankie sê aan ons borger Laeveld Agrochem. Julle deel is van sukses. Dankie Simonay. Simonay, hier is vir jou. Dankie dat jy by die show was. Skakel weer in. Sien jou nou weer op Sukses met Benny en Bouwer.